Goeiedag en nou ja, ek kan uiteindelik vir die boere die grafiek wys. Dis die witmielie Desember grafiek. Ek bedoel, ons het na hom gekyk 'n paar keer op hierdie program en alles wat ons gesien het was net dalende pryse, dalende pryse. En net vanoggend het ek vir 'n boer gesê, hy sê toe vir my hy wil sagte kommoditeit kort. Hy dink die prys gaan nog laer. Toe sê ek vir hom, wees altyd versigtig om 'n prys te kort, veral op die sagte kommoditeite. Daar's net 'n hongersnood of iewers iets wat uitspring en dan brand jy jou vingers, want dan kan die prys sommer weghardloop. Maar wat sien ons hier? Ons sien 'n pragtige amper 'n U-formasie wat besig is om plaas te vind. Ons het so pas die 21 dae bewegende gemiddelde in 'n steen gedra. Daar lê 'n klein venstertjie wat wag vir die boere. Dit lê tussen 3790 en 3798. Dit is so klein venstertjie en dit is waar die groot weerstand nou lê. As die mielieprys daardeur kan druk, dink ek kan ons al die pad opwerk en ek wil amper sê ek het 'n teiken van hier baie naby aan R4000 en selfs hier op die ou end na R4400 as hierdie prys regtig aan die gang kom, want ons het 'n verskriklike afverkoop gehad. Inteendeel, ons kan baie maklik kry, miskien moet die boere dit net in gedagte hou, dat hy kom hier na 3800, hy skop vas teen daai venster, hy kom terug, hy maak 'n regterskouer en dan gaan hy vir jou weer 'n kans gee om in te kom, dan kan hy na boontoe beweeg. So vir die boere, ons is uiteindelik bly vir julle, vir die boere wat ons destyds gesê het, moet hier koop rondom die 3550 vlakke, is al klaar redelik gelukkig, maar as jy bietjie meer konservatief is, koop bo hierdie 21 dae bewegende gemiddelde, hy is by 3672, jou keerverlies is 3615 en jou groot vlak om te oorwin is natuurlik as hierdie venster sluit en dit is by 3798. Maar ek dink die meeste van die boere wat na hierdie program kyk sal net sê, Frans, ons is te bly dat die prys wil omdraai. Die enigste een wat nou eintlik nog regtig sukkel om aan die gang te kom is koring, maar hy sal ook gaan, maar vir die boere uiteindelik as die een sagte kommoditeit hardloop, gewoonlik begin die ander ook kop optel. So hou moed, lyk so stadig maar seker of dinge begin draai en die groot ding wat nou moet kom, die rand moet so 'n bietjie verswak, dan kan ons dalk net verbaas word na bo.